Daar's hy. So the recording is aan. Hallo almal. Valida. Die wat nie vir my ken nie, ek is Ilandra. Ek is nou al amper 10 maande besig met 'n digital marketing. As ek dit reg het, einde September. Ja, ek kan nie nou somme maak nie. Maar ek het begin met die IPS en ons almal wat in die IPS program was, het almal oorgegaan, grandfather saam met Michelle, en ons begin met die Legacy Builder program. En die Legacy Builder program is regtig iets amazing. Dit is nie net 'n program wat jy geld mee kan maak nie. Dis letterlik, kyk hier, ons almal, ons is op verskillende plekke, maar hier sit ons vanaand. En jy raak geheg aan mekaar hoe meer in kontak jy kom met mekaar. So ek voel die program maak laat soveel dinge gebeur in jou lewe. Is nie net geld maak nie. Dit laat vir jou groei as persoon. Dit laat vir jou uit jou comfort zone uitbeweeg. Kan julle vir my hoor? Not net julle koppe. Dit laat vir jou uit jou comfort zone uitkom en jy kan net so baie leer uit die program uit. Ek wil nie soos enige iemand anders wees nie. Ek is nie 'n Michelle nie, ek is nie 'n Lizelle nie. Ek is Ilandra. What you see is what you get. So wat ek nou gaan doen, ek gaan my screen share en dan wil ek net vir potential customers wat vanaand gejoin het. Ek wil net vir hulle 'n bietjie net wys hoe lyk ons community. Ek wil vir hulle wys hoe lyk ons portal. Wat jy alles kan kry as jy deel raak van die community en deel raak van die program. En dan wil ek oorgaan waar ek wil hê julle moet, terwyl ek die goedjies gaan wys, ek gaan System IO wys. Al die platforms gaan ek gaan alles wys wat jy nodig het om te begin. So die System IO gaan ek wys, ek gaan die GoDaddy wys. Pardon. Ek kan nie my PayPal wys nie. So ek gaan, almal weet hulle moet PayPal hê. System IO, GoDaddy, jou portal waar jy goedjies gaan insit, import en dan die community. Okay, so daar is 'n paar platforms wat ek gaan wys. En as julle enige vrae het, skryf dit solank neer. So wanneer ek weer gaan unmute of jy sit jou handjie op om 'n vraag te vra, dan kan jy jou vraag vra en ons kan almal help dit antwoord. Ek het laas week, so seker of dit Woensdag of Donderdag was nie, het ek officially my notice vir die werk gegee. Ek maak einde Augustus, ek maak ek klaar, dan gaan ek my eie baas wees. En dis hoekom ek gister besluit het ek gaan begin met 'n WhatsApp groep, want ek wil begin met sulke tipe Zoom meetings waar almal net gemaklik kan voel, waar hulle voel hulle kan vra, hulle kan hulle self wees en hulle kan net deel wees van 'n kleiner community weer. Maar ja, ons almal praat dieselfde mond uit anyways in die community. So yes, hey, dit is my in die comment section sê van waar is almal? Terwyl ek nou my screen gaan share, wil ek net sien van waar is almal? Alida, is daar enige iemand nog in die waiting room of is almal in? Strand, Karen is aan die strand. Rustenburg, Vredenburg, twee Vredenburg, Parel. Jy, ek is ook van Parel. Parel. Kuilsrivier, Nadine, yes. Nadine ken vir my van skooltyd af. Ek was 'n netbalafrigter daar by die Kuilen. Parel, Liana. Ken ek al jare. Kraaifontein stel. Dis almal net hier op die ry. Okay. Ek is nog nie in nie. Journalist is nog nie in nie. Dis van, okay, Kraaifontein, okay. Okay, Tom Kuilsrivier. Is daar enig iemand wat nog moet inkom? Alida, laat hulle net in. Asseblief. Okay, so ek gaan nou my screen begin share. Ag jene, nou moet ek gou weer van Alida afhaal. Okay, ek het gou my screen share. Okay, almal kan hierdie screen sien, hè? Almal sien die screen? Almal kan die screen sien, sê net vir my ja, asseblief, dat ek kan weet, julle sien my screen. Ooh, Lindy Bloemfontein, yes, ja, oei, dankie tog, julle is te oulik. Julle is regtig baie nice. Okay, Alida, ek weet nie hoe om nou weer vir jou. Oh, daar so. Maar ek gaan seker nou nie kan, as ek vir jou nou weer host maak, gaan ek my screen nog kan share, ek weet nie. Okay, so ek gaan hom maar net so los, ek is net bang, of wat, kom ons try maar. Sorry julle, so leer ons almal, o nee, so ek kan nie. So ek moet host wees om my screen te share. O, ek love it as almal so saam leer. Sorry julle. I'm not yet a professional. I'm still learning. I'm still learning. Okay. So almal sien die screen, dit is ons digital growth community. Dis die community waarvan ons praat in ons video's. Die mense wat nog dink daaraan om deel te raak van ons community. Julle sal sien, daai is die hoeveelheid members wat ons community het en dit is global. Dit is reg oor die wêreld. En alles gebeur in die community. Ons is almal opgewonde vir almal se wins. Ek wil net gou wys vir julle. Daar is die wins. En partykeer is die wins nie net sales wat hulle gemaak het nie. Dit is baie kere is hulle eerste live session of is hulle eerste TikTok post wat hulle gemaak het. Maar soos julle sien, dit is hoe die mense besig is om hulle lewens te verander. Daar sien julle al die mooi. Dit is regtig, wanneer die dae wanneer ek voel, bietjie grys voel, dis wanneer ek in die community ingaan en ek gaan scroll net so bietjie deur, net om te sien wat my ander community lede doen en hoe goed hulle doen. En dit gee vir my nou weer daai motivering net om weer aan te hou en te go. So dit is hoe die wins lyk in ons community. Jy sal sien daar is verskillende plekkies waar jy kan ingaan wat jy kan gaan. Kom ons kyk gou die mindset en motivation byvoorbeeld. Kan jy nou weer hier inkom en dan kan jy hier kom kyk waar hier almal gaan, want almal is nie net happy go lucky nie. Want almal gaan deur, wat is dit? Almal gaan deur struggles in hulle lewe of deur challenges, kom ek sê dit so. So is baie nice om deel te wees van 'n community waar jy kan sien almal is net mens. Almal is letterlik net mens. Ons almal gaan deur goed. Okay. So, die hoofding van hierdie digital growth community, dit is hierdie gedeelte, dis die classroom. Dit is jou masterpiece, dit is jou, ek weet nie, dit is soos jou Facebook of jou waarop jy elke dag sal ingaan, jou community moet letterlik dit wees. Elke tab kan jy ingaan en jy kan 'n video gaan luister. Ek het gewys gister in die groep, in die WhatsApp groep het ek gewys, as jy ingaan en jy het nog nie 'n video gekyk nie, dan gaan jy sien hy's grys. Sodra jy dit klaar gekyk het, dan klik jy net daar op die groen button en dan sien jy, okay, hy's groen, hy's gekyk en nou kan jy aangaan na die volgende een toe. So dit is hoe jy track hou van al jou goedjies, soos hierso, kyk daarso. Ek was net nou hier in gewees en ek het iets gemis hierso. So daar's vandag se nuwe day 7. Daar's vandag se nuwe video en ek moet dit tog self kyk. Want hy's nog nie eers geklik daar nie. En julle, dit is waarmee ons nou besig is. Ons is nou besig met die 90 day success sprint. En die 90 day success sprint, oh, die internet. Die 90 day success sprint, regtig elke liewe dag sit Michelle 'n video in. Ek wil die ander hierso, kyk gou hier, 'n voorbeeld. Dis die een waarmee ons nou klaar is. Sy het letterlik elke liewe dag, kyk daar. Elke dag het die vrou 'n video ingesit vir ons, haar community, om vir ons te motiveer, om vir ons leiding te gee, om vir ons te help om by ons goals uit te kom. En dit is die great ding van die community. So hier's verskillende goedjies as jy sukkel met setups, hierso is die tech support, hierso is getting started, content vault. Daar is verskillende hooks wat jy kan ingaan. Jy druk op hom. Hy maak oop en daar is jou hooks. Jy kan letterlik hierdie tipe, die hooks kan jy gebruik om jou TikTok video's mee te begin. Okay. Obviously alles van dit is in Engels. As jy meer Afrikaans is, en die woorde lyk vir jou bietjie te Engels, laat weet vir my en ek help vir jou en ons maak hom Afrikaans. Jy moet jou boodskap kan oordra waar in die taal waarin jy gemaklik in voel. OK. So hierso is hooks. Dan ook, ek gaan vir julle wys van die Sister my ou hoe om julle newsletters te doen. So hier is e-mails. Klaar gecreate e-mails wat jy letterlik net kan gaan copy en jy gaan hom paste in jou Sister my ou in jou vir newsletters. OK. So ek gaan hom ooplos. So wanneer ek gaan na Sister my ou toe, dan kan ons sommer nou hier een van dit gebruik as 'n voorbeeld om vir julle te wys hoe om newsletters uit te stuur. Maar die kan julle gebruik vir hooks. Jy kan dit joune maak. Lees dit, verander die bewoording en kyk wat se inspirasie jy kan kry van hierdie hooks wat daar is. Dit word alles gegee. Hier is 'n hele vault vol hooks wat jy kan gebruik. En onthou, as jy byvoorbeeld die $100 program het, dis nie te sê jy kan nie die 900 in daily pay hook ideas gebruik nie. As jy 9 launchpads verkoop in een dag, dan is dit $900. So moenie jouself limit as jy sien, o nee, hulle praat daar van $900. So nee, ek gaan nie nou, dis nie vir my nie. Ek gaan soek waar is die $100. Nee, moenie jouself limit nie. Gebruik daai en sit dit om in jou woorde. Hoe jy gaan praat met jou mense. Soos Liana vanmiddag gevra het, Elandra, nou hoe het die dame 'n sale gekry van 300, maar sy het die $100 program? Dis omdat sy promote die Legacy Builder program. Sy promote nie net haar launchpad nie, want dan limit sy haarself. As jy net gaan praat op van die program wat jy het en jy's nog nie by die 900 nie, dan limit jy jouself. Dan maak jy jouself dat ander mense nie sien of enige mense nog in. Dan maak jy jouself dat die mense nie by jou 'n groter program kan koop nie. Want jy limit jouself. Moenie wag tot wanneer jy genoeg fondse het om nou te upgrade nie. Kry dan soos byvoorbeeld Alida wat 'n sale gekry het wat 'n hoër program is en daai word gebruik. Ek vat nie aan jou geld nie. Daai sale word gebruik om te upgrade. Okay, so moenie vashak in dit sê 900 of dit sê 600 of dit sê 300 en nou is dit nou nie dit nie. Ja, julle moet regtig uit julle comfort zone uitgaan. Julle moet probeer om julle blocks uit die pad uit te haal. Okay, so daai is die hooks. Hier is die testimonies. Ek het gou dit daar klein maak. So hier is die testimonies en die webinar replays. As jy daarop druk en jy's op jou rekenaar, op jou laptop, jy kan dit download. Jy download dit op jou rekenaar en jy kan dit upload op jou YouTube. En dan so kry jy ook mense of so bou jy ook jou YouTube, want jy kan alle replays, jy kan is ander mense testimonies, is webinar replays. Jy kan dit gebruik en op jou YouTube sit. Dis hoekom Michelle dit hier in so 'n vorm uitgesit dat ons dit kan download en ons kan dit weer gebruik. Jy kan dit gebruik en jy kan die link vat van die testimonies en jy kan dit in jou e-mail marketing gebruik. So moenie jouself limit nie. Dan kyk, kom ons gaan gou terug, gaan daai ooplos. Dan gaan ons terug na die, ek wil sien. Hier is dit. Okay. Okay, so julle gaan sien. Hierso is 'n mentoring Zoom replays. Ek was nog baie min in hom of ek het actually van hulle gekyk, maar ek het net nie geklik nie. Omdat ek het gekyk het hier. Julle, Eagle Laura St. John. Julle, as julle julle mindset wil heeltyd in die regte mindset wil wees, dit is die girl wat julle moet na luister. Sy is 'n mindset coach vir celebrities, vir athletes, tot vir kinders van 8 jaar oud. Sy werk met alle ouderdomgroepe. Sy regtig, ek luister haar replays, want is nie altyd wat ons Suid-Afrikaners die goed live kan kyk nie, want dit is baie keer in hulle tyd en dan is dit oggendure vir ons. So gaan kyk hierdie mentor sessies. As jy voel, Jesus, dit raak nou te veel, moet ek nog aangaan met dit? Het ek my geld gemors? Ek gaan vandag vir jou sê, het glad nie jou geld gemors nie. Daar's 'n rede hoekom jy besluit het om hierdie program te koop. Daar's 'n rede hoekom jy relate het met jou mentor. Daar's 'n rede. En vir jou om 'n beter mentor te wees of om die beste te wees wat jy kan wees, moet jy jouself heeltyd upskill en educate. So wanneer jy iemand kry wat na jou toe kom en wat mismoedig voel en wat voel hulle kan nie, hulle kan dit nie meer doen nie, dan moet jy vir hulle kan motiveer om aan te hou. Want hulle het met jou relate. En of hulle miskien deur iemand anders gekoop het en hulle het later vir jou raak gesien en nou dink hulle, "Jesus, ek wil by die girl wees." Well done, kan ek eintlik sê. Ek sê nie jy het die persoon gaan steel nie, die persoon het na jou toe gekom. Wat ek eintlik sê is well done, want jy, jou persoonlikheid, jou storie het daai persoon aangetrek. En daai persoon relate meer met jou en gaan uit jou pad uit om jou mense te help. Gaan uit jou pad uit. Dis die beste ding wat jy kan doen. Maar soos julle sien, hierso is verskillende mentor replays. Hier selfs 'n LinkedIn. 'n mentor sessie oor LinkedIn. Die wat nie die LinkedIn app ken nie, dit is waar mense letterlik gaan soek vir werk. So hier is 'n hele, ek sien hoeveel minute, 'n hele uur en 37 minute wat die dame vir jou strategie gee hoe om op LinkedIn jou advertising te doen, hoe om mense daar te kry. Alles word vir jou gegee. Dit is wat baie mense nie verstaan van die program nie. Jy betaal en onthou, of jy $100 betaal of $900 betaal, almal is deel van die community. Almal kry hierdie training. Almal kry dit, of jy $100, 300, 600 of $900, almal kry die training. Almal sien dit. Al waar die groot verskil is, is in jou portal. Ek sal nou soontoe beweeg. So gaan krap rond in jou community en gaan kyk. Miskien is daar 'n videoetjie wat vir jou wag, wat vir jou daai aha moment gaan gee, wat vir jou daai ligbulpie gaan gee om, yes, like ek het dit gemis. Miskien moet ek dit try. Hier sit ons social media training. Almal wat op die oomblik nou so in ons community so goed doen, hulle help Michelle met training. Hulle help om hulle gee hulle advice wat hulle gedoen het om so gou te kan groei. Ons sien hulle is experts nie. Ons sien net hulle gee net hulle raad hoe hulle dit reg gekry het. Okay. En daar is vir jou nog training. Going live on TikTok. Dit hier is so baie training, julle. Daar is nie 'n manier hoe iemand kan sê die program gaan nie vir jou sukses kan gee nie. Dis soos skool gaan. Almal kry dieselfde training. Almal sien dieselfde video's. As jy in skool sit, almal dieselfde juffrou. As ons almal in een klas gaan wees, as almal op dieselfde juffrou, ons kry dieselfde handboeke, ons kry dieselfde hoeveelheid tyd is ons in die klas. Maar dit hang van my af en van die persoon langs jou wat hulle gaan doen met die inligting wat hulle gekry het. Hy is die belangrikste deel. As ek net gaan halwe oor luister na wat gesê word in die klas en dit kom by eksamen of dit kom by take of dit kom by ons rapporte, dan gaan dit wys. Die persoon langs aan my het hulle alles gegee, sy het 110% gegee. Natuurlik gaan sy met 'n A slaag. Ek het maar hier gesit aan die een kant, halwe oor geluister, van ander dinge het my aandag afgetrek. Ek was nie all in it nie. En dis hoekom dit so belangrik is as jy potential customers kry. Julle moet probeer, ek weet in die begin as jy so excited oor die persoon vra vir my inligting en ja, jy's excited. Maar ek beloof vir julle, dat ek wil julle moet my sien, want ek raak nou excited. Nou wil ek julle moet my gesig ou sien hoe excited raak ek. Wanneer julle potential customers kry, moenie bang wees om vir hulle te vra, is jy seker dis wat jy wil doen nie? Moenie bang wees om vir hulle te vra, om vir hulle te sê, weet jy dat jy moet, om dit te maak werk, jy moet dit laat maak werk. Ek kan dit nie laat werk vir jou nie. Jy moet dit maak werk. Ek sê straight up vir my customers, sê ek, dit is nie overnight get rich scheme nie. Dit is heel eerste wat ek sê. Want ek wil hê mense moet na 'n week, na 2 weke terugkom na my toe en my sê, "Maar Elandra, jy het gemaak asof ek oornag gaan duisende dollars gaan maak." Nee. Wat jy insit, die training wat ons hier kry, as julle die training gebruik en julle implementeer, julle neem in, dis al wanneer julle results gaan kry. Want jy wil leer, jy wil meer weet. So hier is 'n silwer skinkbord, is dit hier voor jou. Gebruik dit net. Jy het 'n mentor, ons het 'n hoofmentor, die creator van die program, Michelle, wat vir ons letterlik elke dag 'n video nou gaan insit vir die 90 Day Success Sprint. Luister elke dag jou video. Doen wat sy vra vir jou om te doen. Sy's 'n miljonair in dollars. Nie in Suid-Afrikaanse rand nie, in dollars. Dit wil gedoen wees. So ek kan so, julle, sorry man, ek kan so opgewonde raak oor dit. Dis regtig, ek kan nie wag om net my laaste dag by werk klaar te maak en soos my own boss te sit en myself te upskill, en ek wil die beste mentor wees vir my mense wat ek kan wees. En as jy daai passie het om ander mense te help, want die program moenie gaan vir jou oor sale, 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 sale kry nie. Die program moet gaan vir jou oor jy weet hoekom jy die program gekoop het. Jy weet waar jy gegaan het en hoekom jy op die program afgekom het. Nou die persoon wat navraag vir jou doen oor die program is in 'n situasie waar jy dalk was 'n paar maande terug. So dit moenie vir jou gaan net oor die sale nie. Dit moet vir jou gaan, jy wil vir die mense die inligting gee sodat hulle 'n ingeligte besluit maak. Want baie keer is dit geld wat hulle nie eers het nie, maar hulle wil begin, want hulle kan sien hoe ander mense rondom hulle dit doen. En dit is wanneer jy 'n persoon moet seker wees. Onthou, dis jou laaste geld. Is jy seker jy wil dit gebruik? Is jy seker jy is reg vir dit? Ek sê nie vir jou jy gaan oornag geld maak nie. Maar wat ek vir jou wel kan sê, is as jy in gaan sit en as jy gaan leer en jy gaan implementeer en jy gaan wil groei, dan gaan jy dit maak weer. En dis wat ons baie keer in die begin, dan vergeet jy hoekom jy die program gekoop het. In die begin gaan dit oor sale, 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 sale. Ooh, dis lekker. O, dis 'n lekker gevoel. Baie lekker gevoel. Maar dan moet jy net 'n stapie terug gee. Want onthou, daai persoon het vir jou getrust om by jou te koop. So ek is daai persoon, ek gaan vir jou help soveel as wat ek vir jou kan help. Soveel as ek kan help. Maar jy moet bereid wees om jou kant ook te gee. Jy kan nie agteroor sit en verwag ek moet alles net spoon feed nie. Hoe gaan jy maak as jy 'n customer kry? Wat gaan jy vir hulle sê? Wat gaan jy vir hulle sê? Gaan jy vir hulle sê, ek gaan my mentor gaan met jou praat? Jy is dan daai persoon se mentor. As jy nou al regtig al 'n paar maande in dit is en jy kry 'n sale, dan hoop ek is jy nou al ge-educate en gekoop om ander mense se hand vas te kan hou en te kan help. Jy weet hoe jy gesukkel het toe jy begin het. So vat hy en sit jouself in daai persoon se skoene. Dan jy moet geduld hê. Jy moet altyd jou customers met respek hanteer. Altyd, maak nie saak hoe gefrustreerd hulle raak nie. Jy hanteer vir hulle met respek. Want hoe jy ander mense hanteer, gaan hulle vir jou kom terug na jou toe. Okay. So, jy sien hulle, ek preek nou hier, ek moet so preek hier. Maar anyways, so dit is nou die community. Baie belangrik in ons community is ook ons calendar. In die calendar gaan jy sien upcoming trainings. Daar's mentor trainings. Ek wil net gou hier wys. Jy sien daai Legacy Builder training. Dit is net vir ons wat die $900 het. So ons kry 'n Zoom link in ons portal en ons mag dit met niemand share nie, want die training wat ons kry is op 'n ander level. Is 'n bietjie meer in depth en dis hoekom ek besef het ek moet so gou as moontlik klim. Want toe Michelle begin praat van hierdie VIP Zoom en breakout rooms en skiet my FOMO in en ek wil deel wees van dit, want mense wat self met miljonêers raak, dis hulle wat hulle self opgebou het tot die $900. Jy kan baie sukses hê met 'n laer program, maar jy limit jouself. Jy limit jouself die hele tyd. Sorry, julle. So dit is die, okay. Hier is al die wat is dit, is hierso? Daar's 'n tech support calls. Daar hierso, Thursday mindset mentoring. So daar is weer lekker in ons tyd ook 8 uur. Donderdag aand is daar 'n mentor, 'n mindset training of 'n ja. Gaan in jou community, gaan register jou klaar, dan weet jy jy gaan dit kan bywoon. Die mense wat nog nie deel is van die amazing program nie, ek hoop na hierdie call gaan hy presies saadjie regtig geplant en julle gaan besef hier moet julle in. Ek hoop regtig so. Okay. So kalender is daar nie net vir spek en bone nie, die kalender is daar vir jou om te sien waar jy wil wat jy wil bywoon, dan gaan register jy vir jou, dan weet jy dis dit. Okay. So dit is ons global community. Dan het ons Suid-Afrikaanse community. Ek het die link in die groep gesit vir vanmiddag. As jy nie 'n digital as jy nie deel is van die program nie, jy word ingelaat by die community, maar jy gaan nie, ek dink jy gaan nie by die classrooms kan ingaan nie. Die classrooms is nou weer waar ook nog ekstra training is van Lizelle. Lizelle het hierdie community gestig vir ons Suid-Afrikaners. So, julle wat in die program is, ek wil gou vir julle iets wys. Hierso is, wat wil sien? Hierso. Julle wat sukkel met julle PayPal Connect en toe System IO wat ook besig is met die setups. Hier is alles in vir ons Suid-Afrikaners, omdat ons PayPal bietjie anders is as die PayPal wat die ander mense globally het. Okay. So daar is nou weer 'n paar ekstra goedjies as jy deel raak van die ek dink Lizelle het hierdie community gestig sodat mense kan sien hoe wen ons hier in Suid-Afrika. Hoe wen ons? Kyk daar. I fired my boss. O, julle, ek was so excited hy dat. So jy kom sit jou wins hier in. Die dame sê, "I went live for the first time." For the first time. Jy kom sit, kyk hier. Day 2 of 90 day run. Sy het 'n $600 ding gekry. Daar is ons multimiljonair. Kyk hoeveel maak die vrou in die legacy run. Julle het dit wel gedoen wees. Suid-Afrikaners, hierso. Suid-Afrikaners. So as hulle kan doen, hoekom kan ons dit nie doen nie? Hoekom nie? Wat keer vir ons om daai te bereik? Net onsself. Dis letterlik net onsself. Ons blok onsself die hele tyd. Kyk daar, $100 ding. Julle, dit is Suid-Afrikaners wat hier testimonies neersit vir ons mede-Suid-Afrikaners om te sien. Sonika, kyk daar, julle. In 14 uur. 14 ure. En kyk wat het sy bereik. Kyk nou. En is baie van hulle wat faceless is, wat 50-50 is. Jy doen content wat jy video's maak en jy doen faceless. Dis mense wat totally faceless is. Alida, jy is nog reg met jou faceless goedjies? Sê ja. Okay. So dit is ons communities, julle. En dieselfde in die van die community het ook 'n kalender. En dan ek wag nou baie angstig wanneer is ons Afrikaanse, wanneer gaan ons weer 'n webinar hou? Okay, sodra ek jy gaan inlees, sal ek dit in die groep ook sit. En dan weet almal daar's 'n webinar, Afrikaanse webinar, en jy deel dit met jou potential customers. Kyk, dis hoekom dit hier ingesit word. So daai is die community. Nou dis hier is ons, ooh, hier is die lekker ding. Dit is nou jou portal. So dit is die $29 wat jy betaal. Dis jou portal wat jy kry. Een van die goedjies wat jy kry is die $29. Die portal. So in my portal sien julle, daar's al vier produkte, omdat ek die $900 een het. Die bonus kom by elke program. Of jy die $100, 300, 600, 900 koop, jy kry jou bonus. In die bonus is daar soveel inligting wat jy kan gebruik. Kyk daar, ek gaan nou stadig teë. Die wat julle portal het, gaan bietjie daar en jy gaan kyk bietjie. Hierso is die jou invisible empire faceless marketing, en daar het Michelle vir jou net wat jy nodig het. Om dit nogals nice te maak, faceless marketing content nice te maak, sal ek vir julle aanhits om die Canva, register vir jou Canva, dis verniet, en jy kan sulke nice goed gaan create op Canva. Faceless content kan jy create. Jy kan selfs jou eie e-books begin doen. Jy kan templates self create en jy kan dit in 'n bundle sit en jy kan dit herverkoop. Canva is so gedesign of die terms and conditions van Canva is as jy die templates self design, dan mag jy dit herverkoop, dan mag jy dit resell. So jy kan nie 'n Canva klaargemaakte template vat en resell nie. Jy moet jou eie templatekie opmaak en jy kan dit resell. So hier is 'n crash course vir Canva wat jy kan deurgaan, dit is so cool. Ek het tot nou vir Canva, ek is nou geregister. Ek het gevoel ek kan nie meer die verniet een nou het nie. Ek betaal nou maandeliks vir Canva, want joh, julle, die goed wat jy leer, jy kan e-books, jou eie e-boek kan jy create. Jy kan as jy mis sê gou nou jy het 'n graad of iets, nee, jou education waarvoor jy betaal 'n klomp honderde duisende rande. Daai knowledge wat jy het, jy kan iets create. My passie is coaching en ek voel ek wil nie meer vir myself limit net op netbal coaching nie. Ek wil coaching of overall. Wat 'n coach moet wees, hoe 'n coach 'n speler moet bou. Want 'n coach kan 'n speler maak of breek. Ek life skills, ek hou van life skills. Ek was mal oor om life skills vir my girls te leer. Hoe belangrik is life skills? Ek wil 'n e-book oor life skills. Jy kan mal gaan. Maar al hoe ek by daai uitgekom het, is deur die program. Julle, ek het nie geweet wat is digital marketing nie. Ek het nie geweet nie. Maar die oomblik toe ek die Blootgestel word aan dit, dis ek soos, "Oh my goodness. Hoekom het ek nie 5 jaar terug dit geweet nie? Waar sou ek nou gewees het?" Mense lewens sou so anders gewees het. En daai is 'n video wat jy kan maak op TikTok. Wat jy kan sê, as ek hierdie program 5 jaar terug moes, hoe is die woord, discover, hoe nou Afrikaans gesê, maar julle, ek is Afrikaans, maar Afrikaanse woorde wil nie deurkom nie. Discover it. Wat? Ek wil lippe lees, sê ek weer. Tik vir my, man, tik die ding vir my daarin, man. Ontdek, o, dankie, jette, julle, kan ek Afrikaanse woorde kry nie? But anyways, as jy 5 jaar terug hierdie program moes ontdek het, wat sou jy vir jouself gesê het? Hoe sou jou lewe gelyk het nou? En dis 'n video. Dis letterlik 'n video. Okay, so dit is wat jy alles kry in jou bonus. Dit is so cool. Ek wil gou gaan. So hier, jy gaan in by jou dingetjie, by jou module, en dan is daar 4 lesse wat daar is. Michelle gee het vir jou. Julle, dit is regtig waardevolle inligting. Ek hier 'n PDF ook glad. Kom ons open dit net gou, die PDF, of julle sien hoe lyk die PDF, die wat nie in die portal het nie. So daai is jou PDF waar jy nou 'n bietjie idees kan kry. Hoe cool is dit? Geef jou so klomp idees. En Canva is die ideale platform om jou faceless content te create. En onthou, as jy faceless gaan, dan moet jy all in gaan. Jy moet all in gaan, want die mense het nie 'n persoon wat hulle mee kan relate nie. So jou boodskap op jou faceless content moet striking wees. Dit moet 'n boodskap gee sodat mense kan stop en kan lees. So dit is nou die idees en die leiding wat jy kry vir 'n faceless content. Okay. Dis baie. Dis letterlik baie. Ons nou by chapter 3. Hoeveel chapters is hier? Okay. So daar's ontsettend baie, baie inligting. En daai is net die bonuses. Nou, as jy byvoorbeeld die legacy het, wat ek het, elke program se inligting lyk anders. My portal, soos sien julle hier, daar kry ons ons Zoom links. Ons gaan in en dan daar kry ons ons links. En dan gaan ons register of ons gaan net in by die link en dan hulle verify eers is die persoon het die persoon die legacy builder en dan laat hulle toe. Okay. Hier is die setup alles. En die verskil hier by my, by julle gaan staan van upgrade en goedjies die kant. Ek gaan nou na die ander toe gaan, dan gaan ons kyk, is 'n groot verskil. Dit is 'n groot verskil. Ek gaan nie vir julle jok nie. Daar is van die goed wat dieselfde is, maar die inligting in die is net, daar is ook alles die setup. Start creating empire. Wat is aan? Ek wil gou heel onderkom. Jy sien myne het vier bladsye. So daar is 4. En kyk daar, daar gaan nog die 30ste Julie gaan daar nog goed bygevoeg word. So dis hoekom ons dit 'n program noem, want daar word elke keer goed bygevoeg. Bygevoeg. Dis nie net 'n kursus wat jy video's kry en nee, los dit so. 'n Kursus wat jy video's kry en dan die video kyk as jy klaar nie. Daar word elke keer goed bygevoeg. Hierso, hier kom die 25ste Julie. Hy het in April gekom. Watter maand is ons nou? Ons nou in Julie, ja. Is amper klaar gewerk. Amper. So daar is baie, baie inligting. Er is sagter, mama is besig. Okay. So kom ek gou, ek spring nog na die launchpad toe. Jy het nog gesien ek het myne het 4 bladsye. Die launchpad het die basic inligting wat jy nodig het en dan hierso staan daai van upgrade. Okay, dis is quickly. Okay. Bye bye, sorry julle. Sorry. Ek gaan jou sien. Okay. So daar's inligting al wat ons almal het. Setup, setup, setup. Okay. So sien julle, die launchpad het net een bladsy. Dan is dit klaar. So as jy by die launchpad bly, limit jy jouself om al die ekstra inligting te kry. So jy moet besluit, as jy nog nie in die program is nie, wil jy begin by die launchpad, waar jy die basic kry, waar jou voet net jou tone nat maak, of wil jy begin met 'n $300 een is die Passive Daily Blueprint. Dieselfde inligting wat ons almal mos nou het, wat ons van die begin. Julle die ene. Lee, ek weet nie of jy nog hier is nie. Want ek, Lee, as jy nog hier is, sê net vir my ja. Oh ja, dis Kajabi. Wat is Kajabi? Hierso het Lee ook al vrae gevra. Ja, dit is Kajabi. Gebruik Kajabi. In hierdie lessons, nê? Dis die plek waar die program gehou word. Yes, ons gebruik Kajabi. So hierdie lessons praat Michelle van die teaser, Edward, sy vertel van 'n storie. Ek gaan nou vir jou 'n kans gee om 'n vragie te vra, nê. Lee. Skryf jou vrae neer, skryf dit neer. Die Michelle vertel van 'n storie van 'n mamma wat vir haar gekontak het. Sy het nog nie genoeg geld gehad om die program te koop nie. Ek weet nie of dit in dit is en of dit 'n vorige webinar was of iets wat sy vertel het nie. Maar die dame wil baie graag begin het met digital marketing. En sy het letterlik begin post nog voor sy die program gehad het. Het 'n teaser post gesit op Facebook wat sy gesê het sy wil dit doen, wat sy wil doen en wat dit is. En sy het goed begin verkoop en soos sy goed verkoop aan haar huis, het sy 'n post gemaak daarvan op Facebook. Sorry, en sy het nog nie die program nie. Maar sy praat van die program en sy sê wat sy gaan doen en sy sê waartoe sy op pad is. Julle, die oomblik toe daai vrou die program koop, toe het sy al klaar 'n paar customers opgelei. Want omdat sy vir hulle gevat het van die begin van haar journey, toe sy nog nie eens deel was van die program nie, het sy vir hulle gevat en saamgevat op die journey. En die oomblik toe sy begin, toe sy die program het, toe sy 'n master reselling rights het, toe het sy klaar customers gehad. So jy kan dit doen as jy voel jy wil al begin. Begin bemark en jy het nog nie die program nie, go for it. Jy weet waartoe jy op pad is. Okay, so kom ons kyk gou weer hier so die passive, ek gaan 'n bietjie vinniger praat. Die passive daily blueprint. Ek wil gou kyk hoeveel bladsye hy in het. Hy het twee, 'n bietjie meer training in. Bietjie baie. Okay. So verskil elke program. Die Digital Mastery, hy is die $600 enetjie. Ons almal begin met die basics. Ons almal begin met hoe om launch to profit. Ons almal begin met die basics. Maar dan begin dit meer in depth gaan. Dit begin meer in meer inligting kry jy in jou program wat jy kan gebruik om groter sukses te kan maak, kan ek maar eintlik sê. So wanneer mense vir my vra, "Elandra, wat dink jy, wat is die beste een om mee te begin?" My antwoord is heel eerste wat jou sak pas. Wat jou sak pas, sorry julle. Wat jou sak pas. Dan met my tweede ding is, hoeveel income streams wil jy mee begin? Wil jy met 2, wil jy met 1, wil jy met 3, met hoeveel income streams wil jy begin? Kyk, hoe ernstig is jy om te begin? Hoe ernstig is jy om jou lewe te verander in die volgende 6 maande? Okay. So met 3 bladsye het hy. How to use ChatGPT. Julle, hier is so 'n klomp goed in hierdie wat ons kry. Okay. So daar is nou die 600 en dan die launchpad het hulle gesien, julle het myne gesien. So dit is jou Kajabi wat ons gebruik Kajabi, dit is waar jou portal in is. So jy betaal jou $29 is vir hierdie program of die $100 en daai, dis vir die program. Okay. En die $29 is vir jou website wat jy sal kry in jou System.io. So dit is die System.io wat ons gebruik, dis verniet. System.io is verniet. En alles word gelink. Alles word gelink, PayPal en alles. Dan gaan jy, dit is dan hoe jou website lyk. So die rede hoekom jy elke keer $29 gaan hê, ek gaan weer hier groot maak. Sorry julle. Waar is ek nou? Sorry. Die rede hoekom jy elke keer $29 gaan betaal om te upgrade is omdat, Eddie, stop it now, please. Hulle wys. Hier is die verskille van die programme. So ek sê altyd vir my mense, as hulle navraag doen, gaan na my website toe. Gaan kyk elke program, alles is daarin van wat elke program het. Maar ek wil gou hier uitkom by die payment patterns. Okay. So as jy die $100 een het, dan gaan daar net $100 oral op jou website wees. As jy die 300 het, dan gaan jy 2 payment buttons hê waar mense kan betaal. As jy die 600 het, dan gaan jy 3 hê. En dan nou myne het mos nou al 3 met my $900 button. So dis hoekom as jy elke keer as jy upgrade, gaan jy betaal $29, omdat jou website kom daar veranderinge in en in jou portal kom daar veranderinge by. Okay. So dit is hoekom jy dan die website dan die $29 dan betaal. Please go outside. Thank you. Sorry julle. Okay. Wanneer jy jou besigheid begin, die potential customers wat jy in is, dit is jou portal wat jy het, wat jy gebruik om jou sales funnels te link. Jy leer hoe om dit te edit, hoe om dit live te maak. En daar is jou sales funnel met alles daarby. En dan as ons gaan met jou e-mails, dit is daai e-mails wat ek net vir julle gewys het. So kom ek sê gou ek create 'n nuwe e-mail. Okay. So ek gaan vinnig dit vir julle doen. So daar, jy copy daar, daar is die subject, jy copy, dan gaan jy terug, jy paste hom daar. Jy sê classic en jy save. Nou daar is jou subject klaar create. Dan druk jy op hom, dan gaan jy terug en jy kan daar gaan copy. Jy copy dit, jy gaan terug en jy paste hom. Daar sê. So as jy nou nog enige iets wil bysit, as jy enige ietsie wil bysit, foto's of enigiets wil insit, jy kan dit hier insit. En al wat jy nou doen is, jy kan dit 'n bietjie tweak, jy kan dit bietjie jou woorde bysit, maar daar's 'n riglyn vir jou klaar. En jy select nou net jou tag, jou list. En dan kan jy dit send of jy kan dit schedule. Ons kom ons sê wat môreoggend stuur. Dan gaan jy af jou tyd dan, jy kan besluit watter tyd wil jy moet die mense die e-mail kry. Sê 6 uur. Ek is op pad. Kom ons sê 6 uur. En ons apply, save en schedule. So hy is gesave daar, gaan jy uit. En daar is hy gesave. So môreoggend dan word hy gestuur. Okay. So dis die system IO wat ons gebruik. Dis die thank you page wat jy kry en daar dit is jou money making page. So so capture page waar almal hulle e-posse insit. En as hulle e-posse insit, dan gaan jy sien jou leads wat jy kry. En dan later kan jy ook sien dan al jou contacts wat jy dan het. So wanneer hulle almal hier in jou list is, dan kan jy letterlik een e-mail stuur vir al jou contacts. Dis al. Dan stuur jy een e-mail vir almal. Jy kry ook letterlik 'n campaign wat klaar vir jou getik is. Jy moet hom net tweak en dan hy word uitgestuur vanaf die mense hulle e-mailadres hier insit. Dit is so belangrik is dat jy hierdie links met die mense share sodat hulle in jou e-mail lys kan kom sodat jy e-mail marketing ook kan doen. Okay. Dan die ander platform wat belangrik is, dit is jou GoDaddy. Okay. Ek wil nog baie vinniger praat. Jou GoDaddy en jou GoDaddy gebruik jy dan om jou System.io en jou funnels te link. Hier gaan jy search, kom ons sê freedom with Landra. Nou, Landra. Nou sê jy find domain. Nou kan jy kies wat jou domein moet wees, .com of wat die een gaan jy vat. Jy sien daar is die pryse langs aan. So jy kan kies wat se een jy wil vat, wat se een pas jou sak. .net. 'n Rand, maar is nie regtig 'n rand nie. .store, ek like nog as die .store, my domein het 'n .store. Hy is R17 en as jy nou hom gaan vat, dan sal dit seker hier so R20 wees, want daar kom nog 'n VAT by. 20, R22. So jou domein is nie so duur nie. Dit hang af wat jy vat. As jy professional e-mail ook byvat, die e-mails wissel so van 200 daar rond, dit hang af wat jou domein is. En dan dit is 'n jaarlikse paaiement, 'n jaarlik. Die program, die website, die program, once off. As soos ek wat die $900 het, ek betaal nooit weer vir die program nie. Nooit weer gee ek geld uit vir die program nie. Ek kan geld uitgee vir myself, vir ekstra resources en goed, ja, maar ek gaan nooit weer geld uitgee vir die program nie. Okay. En dis dit. Kom ek maak gou groot. Waar is julle nou? Waar is hy? Okay. Stop sharing. Oeh, sy was so 'n mond vol, julle. Ek unmute gou vir almal. Te hoor is almal nog daar? Het ek nou vir almal ge-unmute? Ek het nou verkeerd gedruk nou weer, wag. Ask to unmute as ek. Ek is op die trein, ek het baie meer geleer as wat ek by die jaar op college geleer het. Oh my goodness, Alida, dit is baie waar. As ek kan dit glo. Julle chat lekker hier sonder my nie in die chatrooms en ek nou daar, moet ek het nou gaan lees. Maar julle, was dit die inligting darm waardevol vir julle? Enige iemand? Enige iemand? Estelle? Jo, Elandra. Yes. Wie praat? Elandra, ek het 'n paar goedjies daar gevra in die chat. Ek dink Alida het daar een geantwoord vir my. Okay, so okay, Kajabi, het gevra oor die Kajabi. Wat sê dit vir jou? Wat is die belangrikste vraag? Ek nog 'n punt. Hey, is dit hoe dit lyk wanneer jy klaar 'n pakket gekoop, as dit daai wat jy gevra het? Is Ja, daai van daar af. Okay, so ja, dit is hoe dit lyk wanneer jy jou pakket gekoop het. Jy kry jou website, jy kry jou Kajabi, jou dashboard waar jy al jou inligting in kry. En jy raak deel van die community. So alles wat ek nou hier gewys het, dit is wanneer jy jou program koop. Dit is wat jy kan kry. Dit is wat jou lewe kan verander. Die SA community is al een wat jy kan deel raak sonder om die program te koop. Okay. As jy die Legacy Builder program koop, ek moet hy se liede wat daar geantwoord het. Ja, so die Legacy een, dit is van die $100, 300, 600 en 900. Daar is mos nou ook die IPS. Die IPS is die een van $50, 150, 300 en 600. En met elke program level van die IPS raak die admin fee ook meer. En hulle het net 'n Facebook community. En die community is glad nie so interactive soos die community nie. Sorry julle. Ek herverkoop nog steeds my IPS. Daar is mense wat letterlik, hulle worry nie oor 'n community nie. Hulle wil net 'n digital produk hê om te resell. En dis dit. Mense wat deel wil wees van 'n community wat wil groei, wat 'n program wil hê wat elke keer meer inligting kry, dit is die Legacy Builder en dis hoekom ons meer praat oor Legacy Builder. Die rede hoekom ek nog die IPS nog het en up to date is met dit, is omdat ek het geld uitgegee vir dit. So dit is daai's ekstra, nog ekstra income streams vir my. Ek het die $300 een daar. En dit is 50, 150 en 300. Ek het drie income streams daar en dan het ek vier income streams hier. So altesaam het ek sewe income stream wat vir my ekstra geld kan generate. Okay, maar in die julle, ek het eintlik dit daar ook. Ek gaan die volgende sessie sal ek julle 'n bietjie wys van die IPS, maar dit is net regtig as jy nie deel wil wees van so 'n community nie. As jy op jou eie kan iets leer, dan is daai vir jou. As jy deel wil wees van iets groter, is dit vir jou. Okay, die legacy is 'n ja. Michelle, hy, hoe het dit als ontstaan, like Michelle, het sy online business gekoop en nou het mens toegang. Okay, so Michelle het begin met die IPS. Sy het skuld gehad, is 'n enkel ma van ses kinders en sy het klomp ander goedjies online gedoen. En toe kom sy af op IPS en IPS se training materials is waardevol, maar jy word op jou eie gelaat. En dis hoekom Michelle die community gestig het. Want sy het gevoel as sy so sukkel en as sy so alleen voel, hoe gaan die volgende persoon voel? En dit is hoe sy begin het met 'n community. So almal wat dan by Michelle, kom ons sê gou, Cecilia Jacobs het by Michelle aangesluit en toe raak Cecilia deel van die community. En almal wat toe by Cecilia aansluit, het ook toe deel geraak van die community. En dieselfde met die ander, met Deidre, Just a Mompreneur, sy is my mentor. Sy ek dink by Cecilia of ek weet nie wie, ek dink ook by Michelle. Ja, Michelle. En almal wat weer by Desiree aangesluit het, het almal ook toe weer deel geraak van die community. Toe ek aansluit, toe was die community iets van 7000 members. En dit was laas jaar einde September. Nou ons het vreeslik baie gegroei. Ons community wat mekaar wil help. Wanneer daar webinars gehou word, sal Michelle altyd sê, gaan terug na die persoon wat vir jou invite het na die webinar toe. Daai is die persoon wat jy gaan of upgrade of daai is die persoon by wie jy gaan koop. Maar wat jy nou ook moet verstaan wat baie belangrik is, is as jy by iemand gekoop het en jy het die reg om iemand anders te kies wat vir jou meer waarde kan bied. 'n Simpel voorbeeld, julle, Liesel, jy is hier deur Alida. So jy het met Alida geconnect. So wat ons dan gewoonlik sê, is jy gaan terug na Alida toe of jy gaan terug na jou mentor toe en jy kan dan verder vir hulle die vraag vra, maar in die geval kan ek agterkom dat jy relate met Alida. So Alida gaan nou jou go-to person wees, as ek dit reg het. So as ek te sê, wanneer jy as julle, enige een van julle wat deur my link gekoop het en wat ek nou julle mentor nou is, as daar iemand anders op jou pad is met wie jy meer relate of met wie jy meer gemaklik voel, jy mag gaan na hy persoon toe. Jy mag sê, "Ek wil nou by jou wees. Ilandra is te oulik en alles, maar ek relate meer met jou. En ek is nou op die $300 program, maar wanneer ek upgrade, wil ek graag deur jou upgrade." Jy mag dit doen. Maar ons is nie daar om mekaar se customers of se mense te wil steel nie. Dis baie belangrik. Ons het daai waarde. Jy sit daar op die platform om iemand anders se customer te wil steel nie. As mense na jou toe kom met pure intentions en hulle sê, "Ek wil regtig graag by jou wees," so be it. Maar ek vra altyd eerste, en hier is mense op die call wat nie deur my link gekoop het nie en hulle het na my toe gekom. En eerste ding wat ek vir hulle vra, is, Wat het jou mentor gesê? Het jy al jou mentor gevra? Watter raad het jou mentor vir jou gegee? En dis wanneer hulle sê dan, "Elandra, ons mentor is te besig vir ons." Of. En dan sê ek, "Fine, okay, ek sal help. Maar ek kan help, sal ek help." Maar jy moet eerlik wees en jy moet opreg wees met almal wat jy help. Ja, ek hoop ek antwoord jou vraag beantwoord. Baie dankie, verstaan heeltemal. Heeltemal, ek is nou heeltemal uit die kol uit. Is reg, Lee, jy het gevra kan iemand wys wat in elke pakket ingesit word. Ek het mos vir jou gewys, Lee. Is jy alright daarmee? Lee, jy moet jouself unmute of wat? O, Lee, goed, kyk hoe oulik is sy. Gooi thumbs up. En watter pakket kan jy free faceless ads run in almal? Maak nie saak of jy die $100, 300, 600 of die $900 koop nie. Almal kry daai bonus en almal kry daai faceless content training en dan almal in die community is daar ook nog ekstra training. So jy het toegang tot daai, maak nie saak op watter program jy inkom nie. Okay, daar's ontdek. O, baie dankie vir die ontdekker. Dankie Liana dat jy daai geantwoord het. Wat is Kajabi? So wat jy sê, eintlik moet jy by $300 begin om iets te leer. Nie regtig nie. Ek sal nie so sê nie. Ek sal sê dit hang af hoe determined jy is om te groei. As jy voel jy wil by die $100 groei en jy gaan soos Alida, die ligte, weet jy, die vrou is op 'n ander level. Ek weet nie wat se pap sy eet in die oggend nie, maar sy is op 'n ander level. Jy kan magic maak met enige program. Ek kan byvoorbeeld die $900 hê, maar ek kan miskien nie suksesvol wees nie. Alida het 'n $100 en sy kan woep meer geld as ek maak in 'n maand. So dit hang af wat jy insit. Hoe determined jy is, hoe graag jy wil groei, hoe graag jy einde van die jaar, Desember, 'n vakansie gaan hou saam met jou familie of net bietjie meer gemakliker kan wees. En nie hoef te worry heeltyd oor, o, is nog volgende maand, Januarie maand, o, dit is die langste maand, 3 maande in Januarie. En dan kom Februarie nog langer. Jy wil by 'n plek wees waar jy bietjie meer gemakliker kan wees, net bietjie meer kan asemhaal. Dis wat ek vir myself gesê het toe ek begin het. Ek was in skuld, ek het in 'n cycle gegaan waar ek heeltyd bakkant gestaan het vir ander, gevra het help vir my, want my salary was net nie genoeg nie. Ek het 'n werk gehad, nog steeds. Ek het 'n salary gehad. Maar dit was nie genoeg nie, want jou kar moet jy betaal, jy moet jou huur betaal. Alles raak net so duur. En ek het in 'n vicious cycle gegaan van heeltyd leen hier, leen daar, leen hier. Sodra my salary ingekom het, het dit net so weer verdwyn. En dan het ek maar weer bakkant gaan staan vir almal. En tot ek gescam was en toe besef ek net, "Landra, iets moet jy doen. Jy kan nie so aangaan nie. Jy kan nie so aangaan. Ek is gescam met geld wat ek nie eers gehad het nie." So toe begin ek kyk, side hustle online, work from home, how to make money online, en dis hoe ek op my mentor afgekom het. En toe in die begin was ek ook, "Oh nee, vader, dis te goed om waar te wees. Nee, dis nie nog 'n scam, dis nie nog 'n pyramid scheme, dis nie nog 'n nee, los. Ek gaan nie mense soek nie. Nee, ek lus nie nou om vir customers te gaan soek en te smeek." Maar toe ek haar webinar bywoon en ek bietjie meer verstaan dat ek hoef nie. Ek maak net 'n video. Ek post net my ads. O, jy kry free ads. Ek het daai gemis om vir julle te wys. Jy maak net post net jou ads met jou website link. En whoever daarop afkom, kom daarop af. Jy hoef nie mense te DM nie, jy hoef nie mense te pla nie. Niks nie. Die rede hoekom ons 'n e-mail kampanje het, is hulle het bewys dat Jy kry impulsiewe kopers wat dadelik 'n ding sal koop. Dan kry jy mense wat hulle moet dit 7 maal 7 keer sien, hoor om regtig eers te wil die volgende stap te wil neem. En dis hoekom ons daai e-mail kampanje het van 13 e-mails. So jy gaan omtrent amper elke dag 'n e-mail kry. Is net want die ander het dit belang gestel. So miskien het hulle nie nou die fondse nie, maar miskien 10 dae van nou of wat ook al, dan sê hulle, "Ja, ek is nou in." So jou e-mail marketing is nie daar om mense te smeek om die program te koop nie. Jou e-mail marketing gebruik jy vir webinars, vir newsletters om uit te stuur, al serie motiverende goedjies uit. Later gaan hy mense, "Jesus, ek wil ook so sulke goed kan doen." So dit is, jy kan mal gaan, jy kan mal gaan. Kyk, ek sien wat 'n vraag staan nog. Ek is, ja, Alida. O, Alida is op 'n ander level. Ons het groot verrassings vir hulle, Alida, van jou kant af. Ons moet nou net nog stil bly. Dankie, yes, Hilda. Nou weet jy hoe die community werk. Hoe lank het dit gevat tot jy jou eerste sale gemaak het? Nadine, het my 8 weke gevat. Eerste 6 weke het ek gedink ek is coachable. Toe was ek nie coachable nie. Ek was nie. Ek het gedink ek leer en ek implementeer, maar ek het nie. Toe kyk ek weer my training en terwyl ek die training kyk, perfect customer, toe klik daar iets. Ek moet my storie vertel. En die oomblik toe ek reël raak en ek het my storie begin deel, dis toe ek begin navraag kry. As jy, want dan die mense wil, hulle wil, well, they want to do business with people. Mense wil met mense besigheid maak. So dis hoekom ek sê as jy faceless gaan, dan moet jy konstant wees. Jou boodskap in jou faceless content moet powerful wees. Dan gaan jy groot sukses wees. Ek sê nie faceless is nie suksesvol nie. Mense wat amazing doen op Instagram veral. Ja, jy betaal $29 op elke een. Ek wil ook klaarmaak en die dame nog wat goed wys. OK, kan jy vir ons 'n voorbeeld ek van een van jou free ads asseblief, Lee? Ek kan gou vinnig vir jou gou wys. Hou gou vas, julle, nee, ek moet dit gou vir haar wys. Wat ek gou hier sien, julle kan my screen sien, hè? Julle? Hallo? Sien julle my screen? Julle praat met my. Ek soek hom gou, ek soek hom gou. Ons sien, dankie, dankie. Oeh, my hart, julle bly so stil. Het julle gemute? Sien julle hier finding your eye? Oeh, die is een van die goed wat julle ook moet hier gaan. Ek moet gou kyk waar is die ads. Hierso. Daar is die ads. Daar is 'n module en daar is die lessons in die module. En dan hier is voorbeelde of ads wat jy kan net so copy en paste op 'n website. Ek gaan sien as dit my website is, my website. Ek love die website. Sorry, ek het nog so 'n rukkie. So hier is ads wat jy kan gebruik, wat jy copy dit en dan paste jy dit op die high trafficking website met jou link. Baie belangrik, dis hoekom julle sien myne is oop, want ek gaan my, ek daar so, ek copy my link en ek gaan sit dit in. So ek hou van hierdie, dit is my favorite. Ag, come on man. Sorry julle, ek weet wat hier aangaan nie. Okay. Oh, sorry. Okay, ek moet net gou hier gaan na die websites toe. Okay, so hierso is die voorbeelde van die ads. Dan hierso. Free ad sites. Nee, wat jy kry ook, Lee, 200 free ad sites wat vir jou gegee word. My favorite een is daai ene wat daaronder is. Nommer 20 is my favorite een. Nommer 20, hy is vir my baie maklik. Ek love hom. Ek wil kyk hier daarmee. Oh, is julle gaan mute, sorry julle. Okay, so daai is al die ads wat jy dan kan gebruik. Daai ene is my favorite een, dink ek, is hy. Oh nee, is hy nie. Ja, hier is hy, hy is my favorite een. Okay. So ek hoop daai antwoord nou vir jou, Lee. Alles is hier. Tips for posting free ads, daar is 'n lesson tips vir dit. Wat sê vir jou 'n bietjie deurvat en 'n bietjie meer verduidelik ook dan. Okay, nou hoe gaan ek nou uit weer? Stop sharing. Azay. Okay. So Lee, is jy uit vir 'n way? Okay, Alida, jy kan nou oorvat gou, jy kan maar nou share. Ek dink ek moet vir jou host maak gou. Kan julle my hoor? Yes. Ek kan vir jou hoor. Ek gaan vir jou host maak, dan kan jy hulle unmute en mute en goeie. Daar sê go for it, girl. Okay. Wag gou vir my link. Okay. Ek gaan vir julle wys. My screen share. Kom ek wys julle gou, kan julle sien wat op my skerm aangaan? Kan julle sien? Kan julle my hoor? Hallo? Ons draai net weer oor voor my. Kan julle my nou hoor? Hallo? Kan julle my nou hoor? Jolandra? Nou kan ek julle nie hoor nie. Jolandra, kan jy my hoor? Unmute jouself gou-gou. Ouers. Kan julle my hoor? Kan julle my hoor? My foon wil, hy wil nie. Alida, ons kan vir jou hoor. Jy het dit vir ons gemute. Okay, kyk. Okay, ek gaan nou weer vir jou, ek gaan nou weer vir jou. Hallo. Okay. Kom ek try weer. Kan jy my hoor? Kan julle my hoor? Dis al wat ek hoor. Kan julle my nou hoor? Yes, ons kan jou hoor. Kan jy vir my hoor? Jo, nou kan ek julle hoor. Nou kan ek julle hoor. Maar as jy net 'n stok uit is my rekenaar, as jy verstaan, dan wil ek ons 'n bietjie warm maak. Okay. Kom ons Okay, ek gaan op my mute, nee. Ek gaan op my mute. Okay. Okay, wat ek het gaan daar uitgaan. Okay. Kom maar, julle gehou. Moet ek net van my screen share. Hoeveel wil hy nou nie? Share. Entire screen. Okay. Julle gaan nou sien, ek gaan nou vir my 'n Canva oopmaak. Jy het gesien nou op die ding, julle met 'n Canva aflaai en wat ook al. Ek stel voor julle laai 'n CapCut ook af. Ek gaan julle wys hoe lyk die icon. As julle kyk hier onder is daai, nee, daai is TikTok. Daar's CapCut. Daai is 'n CapCut tekening. As jy hom oopmaak, lyk hy so. Jy gaan moet 'n account create sodat jy nou jou prentjies en wat ook al hiernatoe kan dra. Ons gaan nou hiernatoe kom. En dan moet jy vir jou Canva aflaai. Dit is hoe sy icon lyk. Ek gaan vir jou hierso wys ook. Dis hoe sy icon lyk. Maak jy hom oop. Kan julle my nog hoor? Okay. Dan gaan jy nou, jy kan kies hierso wat jy wil doen. Wat ek gewoonlik doen, ek gaan by die create design. Ek hou daarvan om op sosiale media te gaan, want dan kan ek hom op TikTok, ek kan hom op Facebook, YouTube, alles gaan laai. Ek kan 'n faceless print maak, ek kan 'n email design, ek kan 'n video design, enigiets op hom doen. Maar kom ek wys julle die maklike, sommer vir 'n faceless print. Gaan in hom in. Ek het net gegaan laai. Om nog die tyd sê. Dan gaan jy nou sien, hierso gee hy vir jou 'n opsie wat jy nou 'n template kan kies. Kom ons tik daarin. Sommer mom stay at home. Stay at home. Ag, genade. Mom. Nou gaan kies ek nou vir my 'n mooi prentjie wat nou gaan. Nee man, kom ons gaan nie af. Kom ons kies daai ene. O ja, ek kan nie daai nie, ek het dit nou nie. Sorry. Ekskuus, Anetjie. Kom ons vat, nee, daar is die cleaning service. Kom ons vat daai ene. Okay. Nou gaan hy vir jou hierdie gee. Jy kan hom edit. Op enige iets kan jy op die prentjie nou edit. Nou ons wil nie hierdie geskryf in nie nie. So ons klik op hom en ons delete dit. Ons wil nie daai in hê nie. Klik op hom. Ons wil nie die dingetjie hê nie. Hy wil dit nou nie doen nie. Okay. Ek kan net 'n design. Daar haak my rekenaar, dis hoekom hy dit nie wil doen nie. Dis nou van 'n ou rekenaar hè, maar ek is dankbaar vir hom. My seun kan sy skool doen. Ek kan net gou-gou save. Ons net. My haak my rekenaar. Ekskuus julle, my rekenaar haak nou. Ek kom net weer try oopmaak. Wat speel hy dan so? Nope. Kom ek toe maar vir oomblik. Ons draai hom weer. Ek het iets gemaak wat ek clips gemaak het met prentjies wat ek van die internet self afgetrek het. Maar jy maak hom basies oop. En nou. Ons sien. Ons probeer nou so maar. Klik op hom. Delete. Sien, hy wil net 'n paar warm klappe hê. Hy moet som werk, weet jy, ek som. En dan gaan delete jy nou net daai goedjies wat jy nou wil hê nie. Ungroup. Ek haal nou net gou alles af. En ons wil nou nie daai goedjies in hê nie. Ek gaan jou nou wys hoe gebruik ons nou daai hooks wat ons nou vir die faceless marketing gekry het. Daai en gebruik hom om ons, ag, goeie hoenders. Ek dink dit is omdat ek julle nou wil wys hoe wat. Kom dan, hè. Nou al dan. No, it doesn't. Kom ek wys vir julle wat ek al gedoen het. Dis 'n advertensie wat ek gister gemaak het. Dit is heel eenvoudig, ek het 'n prentjie afgelaai. Ek dink ek het hom gehelp. Dis wat ek vanmiddag gedoen het. Is 'n template wat op Canva was. En al wat ek gedoen het, ek het hierdie beskrywing wat binne was uitgehaal en ek het net die binnekant gaan verander en ek moet net my e-mail daarin sit. Maar ek gaan dit nie nou doen nie. Al wat ek dan gaan doen, as ek die bewoording wil doen, klik op hom en ek delete hom. Klik op dit en ek delete dit. Klik op dit en ek delete dit. As ek 'n nuwe bewoording wil insit, dan gaan ek by teks, druk op hom, kry die teksboks en ek druk op hom. Binne in die boksie, gooi die teks uit. En ek maak ek net die venstertjie bietjie toe. Ek het op Google, ek kom net so oor, ek gaan net daar maak nie. En dan maak ek my Zoom toe, dan is ek heeltemal in my oor, maak hom nog steeds oop. Ek maak net hier so venster oop. Ek het dan my drive het ek klaar op die laptop. Kom ons kyk net waar is my drive, waar is my drive? Ek het my hooks gaan save. So, kom ons gaan kyk op my, hierso is nou, hier is my 10 hooks en e-mails. Wat punte en goeders nie, maar jy kan dit altyd gaan later delete. Maak, minimize hom op weer, want ek gaan ons nou weer teruggaan, maak hom weer oop, dan sit ek die blokkie en dan sê ek paste. Okay. Nou is ek nie happy met die kleur nie, want as ek hom toemaak is hy wit. So jy gaan nie regtig sien as hy in jou Facebook of in jou TikTok of in daai plekke is nie. So ons gaan gou die kleur net 'n bietjie verander. Gaan ons af by tekst. Ek moet net sien by dit hierso vir my 'n opsie gee om kleur te verander. Ek moet dit daar inskryf. Wat is dit? Hier met fout. Edit. Ek kan colors doen. Ek kan gewoon werk uit nie anders. Ek klik op hom. Hy is veronderstel ons oor sy oor. En dan kies jy die kleur. Ek sal binne op my foon laptop met Canva te werk nie, maar dit is dieselfde. Ek gaan verander die kleur, dat ek kan sien, jy kan hom duideliker sien. Dan kan jy gaan, jy kan hom dikker maak, dan lyk hy bietjie beter. Jy kan die skrif hierso heeltemal gaan verander. Jy klik basies net op die goetertjies en dan gaan verander jy net die kleur. Wat jy ook al wil doen, jy gaan verander net dit. As jy wil nie hy moet daai kant wees nie, dan skuif jy hom. Jy vat hom letterlik. Jy is sy baas. Jy vat hom en dan skuif jy hom. As jy nog iets wil insit, byvoorbeeld 'n prentjie, dan gaan jy hierso by Elements. Hierso gee hulle vir jou die mooiste goedjies wat jy prentjies en goeders kan sit. Jy kan tot stickers insit. Ons vat sommer daai enetjie. Maak hom net 'n bietjie baie kleiner. En ons het hom so by die prentjie. Kom ons dan. So, maar nou eers het, of as jy op jou foon doen, sê ek hou daarvan om my goed te link, dat ek al jy na my foon toe gaan of na my Google Drive toe. Dan het jy dit altyd op jou, as jou foon crash of jou laptop crash, dan kan jy altyd teruggaan na jou Drive toe en alles het recover. Dit maak dit net veel makliker. Jy download. Ek wil net seker maak hierso, nee, daar is die, net hierso file. Ons kyk gou hierso. Kom ons save hom net. Ons gaan hom nou toemaak. Nou wil ek vir julle wys. As jy op TikTok is en jy wil net die een prentjie opsit, is dit fyn. Maar as jy wil hê die mense moet nou getrek word na jou app toe, sê jy moet ten minste hulle aandag vir langer as 6 sekondes trek, anders te kyk hulle nie na jou video nie. So, kom ek wys gou vir jou. Kom ons add gou die prentjie hierso. Ekskuus vir my foto's, maar dit is my. Kom ons kyk daai. Kom ons kyk van daai ene. Nou gaan lê hy daar. OK. Ons het al hoe lank sê hy nou hy's daar. Kom ons kyk gou weer. Hy's 2 minute. So kom ons add nog eenetjie. Nog 'n foto. Add to track. Add to track. En tik jy op die plus. Ekskuus, my stelsel in my wifi wil vandag nie. As jy import. Maar daar laai nou al die videoetjies. Jy kyk dat hy ten minste, daar sê hy nou, hy is, kom ons kyk hoe lank is hy nou. 5, 5, 5, 5, 5. Kom ons kyk hoe lank sê hy hier so bo. Kom ons import nog ene. Want hy moet ten minste 'n paar minute lank wees. Ek gaan net vir julle 'n voorbeeld wys. Ek gaan hom vir julle wys as ek hom op my Facebook, laat hy net in my drafts gaan lê as 'n voorbeeld. Julle sal sien hierso is hy nou op 50 sekondes op o, gaan hoor, daai is te veel. Undo, undo. Kom ons kyk gou weer. Lekker slaap sien. Goeie sal môre beter voel. Export. Ek vat 'n rukkie. Op my foon is dit vinniger. En dan sê jy nou, hierso gaan sê jy nou, jy gaan save hom hier in jou files en dan in, ek gaan hom sommer op my desktop save. Ja, documents. Okay. Daar verander jy nie sommer iets nie, want anders gaan hy nie lekker trek as jy hom nou op TikTok of op Facebook of wat ook al gaan sit nie. Dan export jy hom. Net gou hardloop. Hy vat 'n rukkie. En share hom. Organization. En hulle dan gooi my nou heeltemal uit. Ek gaan weer probeer. Ekskuus julle, dat ek net gaan weer probeer. Hy wil nou om dit dood nie. Ek gaan maar weer uitgooi. Ek gaan vir julle gou-gou op my rekening op my selfoon wys. My seentjie het nou net my goed teruggegee. Ek gaan die skerm terugdraai. Voordat ek julle tyd verder mors, maar dit raak ook laat en ons baie van ons werk môre. So ek gaan die terugsit. Geef my tyd. Okay. Wat wil julle kan nee. Dan is jou ding daar. Almal het daar. Ek gee vir jou daar so 'n blou skermpie. Kan jy sien? Jy druk op hom, dan gaan jy nou daar waar Canva op jou foon of waar kan hom gesave het, dan klik jy op hom. Ek gaan nou sommer daai ene, daai een select. Hy krop hom net so bietjie. Want hy het hom nou klaar op my drive gaan bære, so ek gaan trek hom sommer daar af. Maar sy tyd is te min. Hy is maar 7, hy is 7 sekondes. So ek gaan nog een add. Dan gaan sit nog ek so. Druk ek weer op plus. Dan gaan sit ek sommer daai een by. Dan sê ek add. Maar nou, as iemand vir jou foto kyk, as jy so iets opsit, as jy baie geskryf het en jy sit hom op wat hy net 'n 7 sekondes opsit, hy gaan nie 5 sinne kan lees as jy 5 sinne opsit. So gaan sit en gaan speel jou video. Jy kan speel van oor op jou op sy. Dan jy gaan dit kom. Nee, dan sit daar so. As jy in dieselfde plek is. Ek het 12 kort. Daar laai hy hom nou. Dan gaan ek dan. Hy het nie vir my daai opsie gegee en hy het my sommer uitgegooi. Hy is baie lelik. Dan sê ek dan, voor ek hom save, dan gaan ek dan na TikTok toe. Of TikTok oop. Dan ek hom plooi. Dan klik op hom. Dan gaan ek vir jou sê, wanneer jy op is, ja, sê nie. Gaan ek hier vir laat iets van. Ek gaan hierdie get on it. Ja, daar is reg. Nee? En dan dis dit. Dan gaan jy next. Ek kan nie onthou of ek op die groepe vanoggend of gistermiddag die hashtags gesit het nie. Daar's 'n hele paar hashtags wat 'n mens kan gebruik om aandag te trek na jou posts toe. Een wat die lekkerste werk vir my en dit werk nogal goed op al die platforms is #viral. Hulle gee hom vir jou in verskillende vorms. Op YouTube gee hom vir jou viral. En met 'n ander dingetjie. Maar kyk op so as jy al 'n hashtag insit, ja, gebruik en dan weer gaan post. Moet julle asseblief vir my mooi luister. Ek is seker julle het dit al geluister by jou aanbos. Gaan jy en jy gaan save hom, maar jy klik nie op post nie, jy gaan sit op draft. Nee? Daai wat jy gaan sit het, be your own boss. Work from home, dan sit jy hierso in en dan gaan kyk jy so 'n paar posts. Jy gaan like hom. En dan gaan los jy daar, ag, dis oulik of jy hou daarvan. Jy gaan sit nie 'n emoji in nie, want dan tel dit nie. Jy kyk om ten minste, jy kyk hom of klaar, of jy kyk of dit ten minste 7 sekondes is en dan gaan jy uit. Vir al jou hashtags wat jy gekyk het, wat jy opgesit het. Hulle raai aan ten minste so moenie meer as 6 op, want dan maak jy die algoritme deur mekaar. En dan jy kan dit op elke platform gaan doen. YouTube, LinkedIn, jy kan op Facebook. Het ek nie geweet daar is so baie. Ons aksie is wat ek is nog af eens ook. Dan gaan jy nou terug na daar is hulle net ander kant en kom na myself. En ek het gesê as jy nog wil insit, is jy nog nog weer wil sit, want vir wat ook al, maar as jou bewoording hierso reg is, as jou hoek reg is wat vir ons gegee is om te gebruik, kan ons nie verkeerd gaan nie. Ek gebruik dit en dit werk vir my. So ek glo die bietjie raad wat ek gegee het, ekskuus, maar rekenaar het gehaak en ek is so bietjie stadig, maar ek is seker dit sal vir julle kan help. Daar is nie altyd iemand wat my gehelp het nie. So as julle hulp nodig het, vra. Elandra is die grootste engel op aarde. Kyk, sy het uit op pad uit gegaan om my te help en ek is verskriklik dankbaar daarvoor, want al het ek boekekennis en boekhoukennis en rekenaarkennis, is daar van die goed wat ek nie verstaan nie. Ek het 'n beroerte gehad. So van my kennis wat ek gehad het, het ek verloor. Ek het nou baie meer geleer in hierdie 2 weke wat ek nou, want ek is bore 2 weke by die community of op die program. Ek het nou baie meer geleer. Wat nice was. So, moenie gee nie. Ek is verskriklik dankbaar vir hierdie geleentheid. Want ek het en ek weet wat hoe kan jy maklik gemaak? Ek sien dat ek kan die leringe vat wat vir my gegee word, dan kan ek dit doen. So baie mense leer stadiger as ander. Maar ons het mense in ons community wat saam staan en daar is om mekaar te help. As jy hulp nodig het, my nommer is op albei groepe. Elandra se nommer is nou net op haar groepie. Maar ek is seker as jy haar hulp ook wil nodig het, dan kan ons die nommers uitruil. My foon is, ek is heeldag by die huis. Ek ry net in die middag 1 uur vir my seun. Ek ry van 10 uur tot 2 uur is ek nie by die huis nie, maar ek het wifi ek vir my bestie, want ek gaan drink net koffie by haar met asem te skep, want ek doen in die oggende my as ek met my speeches. My goed wat ek kan ek is voor ek doen om iemand sodat ek word sodat doen wat jou werk gebruik, want jy het ook daai eerste stap gevat. Kyk, dis baie sanitair geweest. Julle kan maar vir Elandra vra wat ek al gestop. Dit is maklik. Ja, sy het. Sy het. Ek het haar ook. Ek dink ek het jou in Maart maand begin, het ek die eerste keer gevra. Sy het my die eerste keer inligting gestuur. En toe het ek alle e-mails deurgegaan, dog, dit kan nie werk nie. En 2 weke terug, toe kom ek al weer. Sê, "Wat kan jy vir my weer die inligting stuur?" En ek het want dis my ding by te van. Lida, jy help baie. Dit is alles ek op was as jy my ek het hoor wat met my wifi. So baie dankie vir julle tyd en dat ek saam met julle kan gaan voor hulle my uitsny. Dink ek jy moet jou ons om switch my afgooi. So my wifi afgaan. Baie dankie vir julle tyd en dankie dat ek vir julle daai kon gewys het. Ek hoop dit help. As julle hulp nodig het, skree ek hierso. Maar baie dankie, Elandra, ek waardeer. Plesier, plesier. Dankie julle almal. Alida, al weg die ding hier onder. Vir myself sien. Moet dalk Druk stop sharing. Nie. Maar sal Druk goed daar stop sharing. Ek het nie Okay julle. Alida, ek nou vreeslik. Baie dankie vir almal wat hier is. Waardeer dit regtig baie. Ons gaan weer gou so maak. Ek dink ons kan volgende keer kan ons bietjie ek as 'n ander onderwerp het. Ons is in die WhatsApp groups. As julle op my WhatsApp groep ook wil wees, kan julle net vir Alida sê en sy kan my nommer met julle share. Dan kan ons julle kan vra vir topics waaroor julle waarvan julle meer wil weet. So met enigiets waar julle vashak, sit in die groep, sê vir my, dan raak kan ons miskien sê gou vanaand is nou Maandag, dan sê hulle kan ons miskien Woensdag praat oor dit, kan ons 'n Zoom the meeting reël en ons praat net oor dit, want dan gee dit vir my kans om bietjie lekker voor te berei en dan alles te dek wat julle oor wil praat of wat die vrae wat julle oor wat julle het. OK. Maar baie baie dankie. Ek waardeer dit so so baie dat julle tyd opgeoffer het. Dit wys vir my dat julle is in it to win it. En belangrikste is as ander mense self met miljonêers kan raak, hoekom kan ons nie? OK. So, lekker slaap almal. Wag, kom ek aan mute gou net vir almal, dat almal net kan bye sê vir my, soos normale mense. Ek wil nog nie nou so, wag, waar gaan ek? Okay, sê net vir my bye, ja, weet ek ten minste almal sê vir my bye. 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 Bye bye. Bye bye. Bye julle. Lekker slaap. Bye. Bye.